Goeiemôre julle, dis Riona wat vir julle nuus bring hier van die Review Koerant af. En ons is vandag by Side School waar ons bietjie kom uitvind hierse oproer by die skool. Ons hoor bietjie by operationele hoof Jacques Bartlett wat presies aangaan. Môre meneer, wat gaan vandag by die skool aan? Vandag is ons baie gelukkig. Kyk net, se skole top 10 span vir ons kom kuier. Hulle verteenwoordig 'n gewilde program op kanaal 146 waar hulle 10 liedjies speel en vandag is ons die gelukkige skool. Wat kan sê ons kinders gaan die 10 liedjies aankondig. Hulle is hier om te kom skiet. Hulle is 'n span van 4. Hulle kom skiet bietjie ons baie unieke geskiedenis, 110 jaar geskiedenis en ons is baie trots om dit te kan wys vir die land en ons ryk en wonderlike geskiedenis. Hulle kom bietjie ons unieke aspekte afneem. Ons is een van min skole wat so goed doen in heekskry en Springbok heekskry afrigters hieso het. Hulle gaan bietjie daaroor skiet. Hulle gaan kom skiet oor ons tradisies, ons ondersteunersklap. En ons is baie opgewonde en ons is trots. Ons wil graag hê dat die mense daar buite moet sien wat se skool ons het en dat ons nie net hier weggesteek is nie en dat ons 'n baie goeie Christelike Afrikaanse skool het. Baie dankie en ons sal vir julle op hoogte hou wanneer dit gaan uitgesaai word sodat julle kan kyk. Moet dit nie misloop nie.